Tenez. Tenez werk rarig. Ja, en vandag praat ons spesifiek met die man, met die mans wat voel hulle moet inplof omdat hulle te veel uitgeplof is met wat die vet neerslaan betref. So jy kan nou jou ore spits. Ek gesels met Sanet van Tenez en dan ook Ron wat een van die dieetkliniek eienaars is. Goeiemôre julle. Goeiemôre. So Sanet, ons fokus vandag op die mans 'n bietjie. Sê 'n bietjie wat veroorsaak die vet neerslaan op 'n man se lyf? As jy nou daar na ons skyfies kyk wat ons vir julle gaan wys volgens, solank jy net nie voel of jy wil ontplof, soos ek altyd sê nie. Ja. Ons by Tenez kyk ons waar sit die vet op jou lyf om jou te help om gewig te verloor. Nou jy sal vanoggend sien van ons man se vet sit alles op hulle bo-lyf. Dan lyk jy soos 'n appel. Nou by Tenez is jy 'n top fat attack as jou vet op jou bo-lyf sit. So meneer, as jy soos 'n appel lyk, dan is jy 'n top fat attack by Tenez. En daar's bitter min mans wat se vet op hulle onderlywe sit. Nou as jy 'n dame was, sou jy 'n bottom fat attack gewees het, maar as jy 'n man is en jy het vet op jou onderlyf, is jy 'n bottom fat attack. En dan kry ons baie mans wat vet is van bo tot onder. Nou jy is 'n all over fat attack by Tenez en jy gaan op ons all over fat attack program gaan. En dan as jy love handles en 'n hangmaag het, dan het jy ons stress fat attack pil nodig om ontslae te raak van hierdie nodig het. 'n love handles, ja. En dit is dan regtig nodig dat jy op ons program gaan. So by Tenez het ons vir elke man 'n spesiale program so aan. En dan gebruik ons ook ons Macho Man reeks vir die mans om maar te word. En daarvoor is Ron absoluut 'n voorbeeld vir alle mans in. Ek is so trots op Ron en dis hoekom jy hier is, om die mans bietjie uit te daag, né? Jy lyk verskriklik goed en jy het 30 kg verloor, né? Ja, ek het al 30 kg verloor. Ek het nou regtig opgehou om streng te dieet. Ja. Ek is nou op die Macho Man pakket en ek daag die mans by daar buite uit om vir ons te SMS as hulle op 38300 SMS die woord man sodat hulle ook aan die kompetisie kan deelneem. Want ek het al 30 kilo verloor, ek het al 18 hierdie jaar verloor en nou is ek weer terug in die gym want my energie vlakke is so hoog, ek moet iets doen daarmee. En ek is nou weer terug in die gym. Ek het al omtrent 5 kg spiergewig terug op my liggaam gesit wanneer die vet hoeveelheid dieselfde gebly het. Ek het so 'n bietjie sê maar so 1 kg vet opgetel, maar ja, as die manne wil weet wat is die geheim van Macho Man, dan bel my en laat ons weet sodat hulle ook deel kan neem aan hierdie kompetisie van ons en die pryse wen vir die gewig verloor. Nou jy kan vandag 100 mans help om maar te word en moontlik te wen saam met Tenez. Hoe doen julle dit? Kyk, SMS nou jou naam na 38300 en die eerste 100 mans kry R500 afslag op die Macho Man kit en net so ook op die Extreme Pack. Maar ek wil daarom net sê, dames, moenie terugstaan vir die mans nie. Ek meen, dit daar's geen rede hoekom enige vrou oorgewig moet wees nie. Onthou, ek het self 30 kg met Tenez verloor in 3 maande. So as jy 'n vrou is, is ook nie nodig dat ons moet ontplof nie. Die mans, ek is baie trots op julle, maar dames, julle kan net so mooi maar word soos die mans by Tenez. En daar's geen rede hoekom ons die by Tenez ook vir die dames R500 afslag kan gee nie. So SMS nou jou naam na 38300. Tenez werk al vir 13 jaar en Tenez sal vir die volgende 13 jaar nog steeds werk. So vat nou verantwoordelikheid vir jou eie gewig. Jy sit die kos met jou hande in jou mond en dis jou liggaam en wat jy kies is wat jy kry. En Tenez werk regtig. Plofbare woorde daai. Dankie julle. SMS nou jou naam na 38300 en jy kan ook jou deel van R100,000 aan die einde van die jaar wen as jy jou suksesstorie deel. Tenez. Tenez werk regtig.